vrachtafvangpaar dat ons sy tekenbord mag gebruik waarop hy sy vliegende vaartuie ontwerp. Nou kan ons 'n ordentlike duikbootplan teken. Maar ek moet sê, ek voel al vir die keer of ons nie regtig veel van 'n plan nodig het nie. Ek onthou nog hoe ons alles die vorige keer gedoen het. Ek sal maklik die ontdekker uit my kop uit kan bou. Ek is amper nie eens lus om alles nou eers weer op papier te moet vervat nie. Maar nou ja, indien ons het sou nodig kry, het ons daarom nou hierdie sketsies om ons te herinner. Kyk wat het ek vandag klaar gemaak, majoor. Nou kan ons net môre al die materiale in pa se stoor gaan kry en dan bou ons om. Ag nee. In hierdie werklikheid is pa se stoor nou glad nie so vol goeders wat mens kan gebruik om 'n duikboot van te bou nie. Ek het vanoggend rondgebel om 'n idee te vorm wat die pryse is van die goed wat ons gaan nodig hê as ons dit sou aankoop. Dit was maar 'n ontmoedigende oefening, maar kom ons stel 'n raming op. So ja, daar is ons lys van voorsiene kostes. Wat sê die berekenaar? Wat kos dit in totaal? 600 plus 300 plus 850 200 plus 450 150 1000 is gelyk aan. So ja, daar het ons finale raming. So ja, dis wat ons duikboot ons gaan kos. Wat dink jy van die bedragie?